Vanaf Dinsdag 11 Oktober is dat deel weer terug op die kykNET kassie met 'n splinternuwe reeks, propvol splinternuwe motors en 'n string verwagte movies. Groot, klein, goedkoop en peperduur. Ons bestuur die hele lot. Vertel julle van ons ervarings trots in Afrikaans. Dankzij ons vrienden bij Rebuy Cars sien ons julle weer eersdags. Skakel in elke Dinsdag vanaf 11 Oktober. La’t Wiel word met trots geborg deur We Buy Cars.